Dit is hierdie karretjie van ons wat ons in die steek gelaat het op ons trip tussen Port Elizabeth en Knysna. Die engine was so warm dat my seun moes aftrek en kyk wat hy kon doen. En tot sy ontsteltenis ontdek hy dat die toolbox nie in die kar is nie. Maar gelukkig tot ons redding in 'n mate het ons 'n kan water gehad wat ek kon gebruik om oor sy hande te gooi waar die hitte te erg was. Die probleem was uiteindelik gefiks tydelik en ons het voortgegaan, maar in Knysna het 'n mechanic die werk vir ons verder gedoen om die kar te fix om ons weer terug te bring huis toe. So, wat ek op daardie oomblik besef het toe my dogter die insurance bel, het hulle nie eers geantwoord nie, hulle het die foon opgetel nie. So maak seker dat jy 'n betroubare insurance het. As jy bel, dat hulle vir jou kan uit daardie predikament ook uit kan help. Maar die noodsaaklikheid is 'n toolbox, 'n noodhulpkis, genoeg data om te bel wanneer jy moet en 'n kan water. Ja. En die belangrikste is, help mekaar, staan mekaar by om te kyk wat jy kan doen en hoe jy die probleem kan help oplos. Maar tot 'n volgende keer, ek is Maggie. Daar begin my seun met die gras. Tot 'n volgende keer. Bye.